Hallo allemaal, het is lekker om weer samen te wees om hierdie negende lezing van ons woordskool aan te bied vanavond. Ek glo in hierdie tyd het die woord al een verandering in allemaal se levens gemaakt wat hierna luister en dat julle werkelijk een nieuwe liefde vir die Here en vir sy woord ontdek het en in julle verhouding met hom gegroei het en een nabij pad loop. So bewust te word van sy liefde. Ons het net nog geluister na een lied hier, ek en Susan, ek sê dit is absoluut is ons getuienis. All my life you have been faithful. You are so, so good. Ek is so dankbaar vir die Here vir sy goedheid. Maar kom ons bid samen nog, en ons begin met vanavond se lesing. Hemelse Vader, ons loof en eer u vir al die goedheid en die liefde en die genade. Ons dank u Here dat ons kan saam wees en hierdie woord kan opneem en vir baie mense uitstuur wat hierna kan luister, wat nie fisies teenwoordig is nie. En ons bid vir ieder en elk in hulle gesinne, Here, waar daar behoefte is, waar daar siekte is, waar daar wat de probleme ook al is, dat hulle die woord sal inneem en op die woord sal begin staan, en u sal vertrou, die waarheid sal glo bo die feite, zodat u naam verheerlik sal word. Ek bid, Heilige Geest, dat u vanavond deur my sal spreek, dat ek en elke luisteraar sal hoor wat u wil hê ons moet hoor, en dat u naam van Jesus en ons Vader verhoog en verheerlik sal word. Ek bid het in Jesus naam. Amen. Amen. Nou ja, dit is die negende voorlaaste lezing van ons woordskool, en ons gaan vanavond praat oor die grootste geskenk wat die mens ooit ontvang het, en dit is geregtigheid. Geregtigheid is die vermoë om voor God te staan sonder vrees of minderwaardigheid. Dit is om met God reggemaak te wees. Die sonde wat skeiding gemaak het tussen God en die mens, daai skeidsmuur het Jesus kom afbreek. En ons het nou een verhouding met ons hemelse Vader, waar ons in sy teenwoordigheid kan kom sonder om sleg te voel oor ons verlede, sonder om sonde bewust te wees, want ons sonde is uitgewis, en ons het niks daaraan gedoen nie, hy het vir ons geskenk, hy het vir ons kom doen. Die mens word deur wedergeboorte in verhouding met God herstel. Ons word nie net een nieuwe skepsel nie, maar ons word kind van God. Die vijand wil een mens beheer deur skuldgevoelens. Sonde bewustheid hou mense gebonde, en hulle voel minderwaardig, en hulle nie glo nie dat hulle die reg het om op antwoord op gebed te vertrou nie. Wanneer hulle bid en die Here antwoord nie onmiddellik soos hulle graag wil hê nie, sê hulle ja nee, dis nou maar weer omdat ek nou so of so gemaak het of hierdie of daai ding verkeerd gedoen het. Dis wat die duivel wil hê. Mense probeer God behaag dan met goeie werke, kyk of ons hom so kan tevrede stel. Mense is dikwels nie bewus van die betekenis en die uitwerking van geregtigheid in hulle lewens nie. Blaai saam met my na Hebreërs 5, en ons lees van vers 12 tot 14. Ek lees die ou Afrikaanse vertaling. Want hoewel julle vanweer die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat die mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer, en julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. Want elkeen wat melk gebruik is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is. Maar vaste spys, die woord van geregtigheid, is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen, om goed van kwaad te onderskei. Jy sien, daar is mense wat jare lang op kerkbanke sit, maar geregtigheid nie verstaan nie. Hulle probeer God behaag met 'n goeie lewe. Maar sy groot liefde, in daai liefde reik God uit na die mensdom. Ons ken almal Johannes 3 vers 16. En hy bring self die volmaakte offer in Jesus aan die kruis, sodat die wêreld met hom versoen kan word. Die mens het geen aandeel daarin nie. Dis God wat uitreik na die mens. Efesiërs 5 vers 27 sê, sodat hy die gemeente voor hom kon stel verheerlik, sonder vlek of sonder rimpel of iets dergeliks, maar dat dit heilig en sonder gebrek sou wees. Dis die werk wat God kom doen het, deur Jesus aan die kruis te laat sterf en hom op te wek, sodat ons voor hom kan staan heilig en sonder gebrek. Sy bruid is sonder gebrek.
vlekkeloos. Nou, daar is twee soorten gerechtigheid. En ons gaan bietjie kyk in die eerste plek na die ou verbond. Verskoon my. Gedurende die ou verbond het die Israeliete die wet moes hou. Niemand, maar niemand, kon echter die wet volkome hou nie. Daarom was die wet die tugmeester na Christus toe, na een verlosser toe. Die volk het een verlosser nodig gehad. Hulle het offerdiere na die priesters gebring om geslag te word, zodat bloed kon vloei om hulle sonde te bedek. Jaarliks het die hoëpriester een offer gebring vir hom en die hele volk se sondes, maar dit was net vir 'n jaar van krag. En die sonde is ook net toegedek. Dit is nie uitgewis nie. Hulle het offers gebring dat bloed kon vloei. Hoor wat sê Hebreërs 9 vers 22. Hy sê, en byna alles word met bloed gereinig volgens die wet. En sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Dis 'n wet in die koninkryk van God. Ons sien reg aan die begin, Adam en Eva sondig. Wat doen God? Hy slag 'n bokkie om vir hulle velklere te maak. Bloed van 'n onskuldige bokkie vloei om hulle naaktheid te bedek, hulle sonde te bedek. So dis vanaf die begin af. Jakobus 2 vers 10 sê, want wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, het dan almal skuldig geword. Jy sien, daarom kon niemand deur die wet gered word. Hebreërs 10 vers 1 sê, want die wet, wat de skaduwee het van die toekomstige weldade, nie die beeld self van die dinge nie, kan nooit deur dieselfde offers wat jaar na jaar gedurig gebring word, die wat toetree tot volmaaktheid lei nie. Die wet kon niemand ooit regverdig maak voor God nie, want hulle moes werke doen. Hebreërs 8 vers 13 sê, as hy sê 'n nuwe verbond, het hy die eerste een oud gemaak, en wat oud word en verouder, is naby die verdwyning. Jy sien, God het die ou verbond tot niet gemaak, en een nieuwe verbond ingestel. En ons is deel van hierdie verbond. En dit is toe Jesus die laaste avondmaal die aand voor sy kruisiging, toe sê, hierdie is die beker van die nieuwe verbond in my bloed. Sy bloed het hierdie verbond verseel. Nou leef ons in een nieuwe verbond, en ons leef nie meer onder die wet nie, maar uit geloof. Ons doen nie meer goeie werke om God te behaag nie. Ons doen steeds werke wat die vrugte is van die nieuwe mens in ons, van Christus in ons. Maar ons doen nie meer goeie werke om God te behaag nie, maar ons plaas ons geloof in Jesus, wat aan die kruis al ons sonde op hom geneem en die prys daarvoor betaal het. Dis die goeie nuus van die evangelie. Ons kom nie meer ter wette en reëls na nie. Ons glo in die volmaakte werk van Jesus aan die kruis. Hy het uitgeroep, dit is volbring. Ons ontvang die geskenk deur die geloof in die volkome werk van Jesus aan die kruis. Filippense 3 vers 9 sê, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is, die geregtigheid uit wat uit God is, deur die geloof. Jy sien, hierdie geregtigheid van ons is 'n gawe van God. Ons ontvang dit deur geloof. 2 Korintiërs 5:21. Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. God het Jesus sonde gemaak dat ons geregtigheid kon word in hom. Galasiërs 3 vers 11 sê, en dat niemand deur die wet by God geregverdig word nie, is duidelik. Want die regverdige sal uit die geloof lewe. En hoeveel Christene vind ons vandag? Hoeveel kerke vind ons vandag, wat toch die wet wil probeer hou? Die woord is so duidelik, dat niemand deur die wet by God geregverdig word nie, is duidelik. Die regverdige sal uit die geloof lewe. Johannes 13:34, een nieuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar lief hê. Hy sê, ek gee julle een nieuwe wet. Die ou wet is verby. Ek gee julle een nieuwe wet van liefde. Ons leef nie langer in sonde nie, maar ons het 'n voorspraak by die Vader
indien ons zou struikel. Soos ons hier sit of hierna luister vanavond, is daar niemand wat kan sê, ek is sonder sonde, ek doen geen sonde. Ons struikel soms, nie moedswillig nie, maar soms maak ons een fout. Ons sonde, verlede, huidig en toekomstig, is aan die kruis vastgenaal en God dink nie weer daaraan nie. Hy het in Jesus reeds daarmee gedeel, dis afgehandel. Wanneer die wedergebore kind van God echter opzettelik sondig, open hy sy lewe vir die dief wat sal kom steel en slag en verwoes. Moenie die duivel enige plek gee in jou lewe nie. Dit gaan jou nie uit die hemel uithou nie, maar dit gaan maak dat hier op aarde die duivel beheer kry oor jou lewe en gaan slag, steel en verwoes. Romeine 6 vers 1 sê, wat sal ons dan sê, as sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Een goeie Afrikaans sou Paulus gesê het, nee stupid. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? 1 Johannes 2 vers 1 sê, my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. Ons gaan na hom en sê, Here, ons is jammer, en hy is vir ons 'n voorspraak by die Vader. En hy herinner die Vader, dat dit wat ons verkeerd gedoen het, het hy aan die kruis voorbetaal. Hebreërs 8 vers 12, want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede, en aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit meer dink nie. So, die duivel wil hê, ons moet bewus wees van sonde wat ons gedoen het, selfs goed in die verlede wat gebeur het, voor ons tot bekering gekom het miskien. Hy wil ons daaraan laat dink. God dink nie daaraan nie, so ons moet ook nie daaraan dink nie. Ons doen echter nie meer wat die vlees wil nie. Ons word deur die gees gelei en doen soos die gees ons lei. Galasiërs 5 vers 16. Maar ek sê, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen die gees, en die gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Maar as julle deur die gees gelei word, dan is julle nie onder die wet nie. Geregtigheid is die bron van ons blydskap in die Here. Maak dit jou nie opgewonde en bly en dankbaar om te dink, jou sonde is uitgewis, God sal jou nooit weer daarvoor straf nie. Jesaja 61 vers 10, ek is baie bly in die Here. My siel juig in my God, want hy het my beklee met die klere van heil, my 'n mantel van geregtigheid gewikkel, soos 'n bruidegom wat priesterlik die hoofversier sal ombind, en soos 'n bruid wat haar versier met haar juwele. Vers 11, want soos die aarde sy plante voortbring, en soos 'n tuin sy gewasse laat uitspreid, so sal die Here, Here geregtigheid en lof laat uitspreid voor die oog van al die nasies. Dis wat ons anders maak as die wêreld daar buite julle. Ons geregtigheid stand voor God. Filippense 4 vers 4 sê, verbly julle. Ons het rede om bly te wees. Blaai saam met my na Nehemia 8. Daarop het Nehemia, hy was die goewerneur, en Esra, die priester, die skrifgeleerde, en die leviete wat die volk onderrig, aan die hele volk gesê, hierdie dag is heilig aan die Here julle God, treur nie en ween nie. Hy verwys na die dag van Jesus. Want die hele volk het geween toe hulle die woorde van die wet hoor. Vers 10 sê hulle, wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Ons kan altyd ons verbly in die Here. Wat hy gedoen het vir ons verander nooit. Hy trek dit nooit terug nie. Al kom ons in die moeilikste omstandighede, die grootste druk in hierdie wêreld waarin ons leef, aanslag van die vyand, ons kan ons altyd verbly in die Here en dis ons beskutting. Besef jou posisie in Christus en neem jou erfporsie in besit. Hierdie geregtigheid is 'n realiteit.
Dis die grootste seën van die nieuwe skepsel. Dis een sleutelwoord in Paulus' sendbriewe. Geregtigheid is een gave. Jy kan nie daarvoor werk nie, jy kan nie die wet probeer hou, die goeie werke probeer doen, om jou geregtigheid voor stand voor God te verkry nie. Dis een geskenk, dis reeds gegee, jy moet het net in geloof ontvang. Romeine 5 vers 17. As ten gevolge van die misdaad van die een, die dood geheers het deur die een, Adam, voel veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade en van die gave van die geregtigheid ontvang in die lewe heers deur die een, Jesus Christus. Jy sien, as ek weet, ek staan in volkome stand voor God, my Vader, hy het al die autoriteit en hy het sy autoriteit aan my gedelegeer, dan heers ek in hierdie lewe, maak nie saak wat die omstandighede is. Ons is geregverdig toe ons wedergebore is. Jehovah Tsidkenu, die Here ons geregtigheid, het ons aangeneem, en hy het in ons kom woning maak, en ons kan niks doen om dit te verdien nie. Elk kind van God het diezelfde geregtigheid voor hom. Die pastoor en die dominee en die priester het nie meer geregtigheid as die gewone werkende mensie nie. Ons het allemaal, wedergebore kinders van God, het allemaal diezelfde geregtigheid voor God. Dus 100% geregtigheid. Dus sy geregtigheid toegesê aan ons. 1 Korintiërs 1 vers 30. Maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het wysheid uit God en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Jesus is dit alles vir ons en hy is in ons. Deur hom, deur God is ons in Christus Jesus, wat vir ons geword het die geregtigheid. Christus is ons geregtigheid. Daarom is ons 100% regverdig voor God. En ek sê weer, hierdie geregtigheid kan nie deur die werke verdien word nie. Romeine 2 vers 4 sê, of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid en die verdraagsaamheid en lankmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei nie. Dis nie jou werke nie, dis Godse goedertierenheid. Dis sy goedheid, sy liefde vir jou. Godse goedertierenheid lei tot bekering, ook vir die heidene, vir ons. Romeine 9 vers 30. Wat sal ons dan sê, dat die heidene wat die geregtigheid nie nagejaag het nie, die geregtigheid verkry het, namelijk die geregtigheid wat uit die geloof is, terwyl Israel, wat die wet van die geregtigheid nagejaag het, die wet van die geregtigheid nie bereik het nie. Waarom? Omdat dit nie uit die geloof was nie, maar net asof dit uit die werke van die wet was. Want hulle het hulle gestamp teen die steen van aanstoot, soos geskrywe is, kyk, ek lê in Sion een steen van aanstoot en een rots van struikeling, en elkeen wat in hom glo, sal nie beskaam word nie. Ons mag nie langer met die werke van die wet voortgaan nie. Traditie maak die woord van God kragteloos. Galasiërs sê, dat indien een mens die wet wil hou, het jy van die genade verval. Galasiërs 5 vers 4, julle wat geregverdig wil wees deur die wet, is losgemaak van Christus, julle het van die genade verval. Want ons verwag deur die gees uit die geloof, die geregtigheid waarop ons hoop. Want in Christus Jesus het nog die besnijdenis, nog die onbesnedenheid, met andere woorde die wet, enige krag, maar die geloof wat deur die liefde werk. Nou wat doen hierdie geregtigheid? Geregtigheid spreek. Ons het al baie gepraat daaroor, oor ons woorde, nee. Maar geregtigheid spreek, Romeine 10 vers 5. Want Moses beskryf die geregtigheid wat uit die wet is, die mens wat hierdie dinge doen, sal daaruit lewe. Maar die geregtigheid wat uit die geloof is, sê dit. Jy sien, ons probeer nie die werke doen nie, ons sê in geloof. Moe nie in jou hart sê, wie sal in die hemel opvaar, namelijk om Christus af te bring, of wie sal in die afgrond neerdaal, namelijk om Christus uit die dode op te bring, maar wat sê dit? Na by jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van geloof, wat ons verkondig. Geregtigheid spreek die woord van geloof.
Gerechtigheid spreek die woord van geloof. My taal verander dus. Mens kan nie in gesprek met iemand, ach, een mens kan in gesprek met iemand uit sy woorde aflei. Jy kan hoor wat sy stand voor God is. Jy met iemand praat, geestelik, kan jy hoor, waar is sy stand? Is hy nog een kindje wat nog melkkos nodig het? Of verstaan hy gerechtigheid? Eet hy die vaste spys? Ons trek ook nie in diezelfde juk as die onrechtvaardiges nie. 2 Korintiërs 6 vers 14, moenie in diezelfde juk trek, saam met die ongelowiges nie. Want wat er deelgenootskap het die gerechtigheid met die ongerechtigheid? En wat er gemeenskap het die lig met die duisternis? Daarom het ons in die situasie in ons bezigheid, waar ons iemand wou aanstel, gewacht door die Heere vir ons iemand gee wat een pad met ons stap, zodat ons in die gees een kan wees, en saam kan staan in die gees, en van oorwinning tot oorwinning gaan. Ontwikkel een gerechtigheid bewustheid. Gerechtigheid is weer eens die definitie van gerechtigheid, is die toestand waarin ek voor God kan staan sonder skuldgevoel, veroordeling of minderwaardigheid, asof sonde nooit bestaan het nie. Ons het aan sondebewustheid gelei, maar Godse vergifnis is absolute vergifnis. Hy vergewe nie, gedeeltelik nie. Wylo en P.D. Leroux het een boek geskryf en daarin het hy die drie gouden reels van bevrijding gehad. In die eerste plek, glo in die absoluutheid van jou vergifnis. Moenie dat die duivel jou kom skuldig maak nie. Moet hom nie toelaat nie. Hy is die antlaar van die broeders. Die Heilige Gees sal jou nooit antlaan nie. Hy sal jou lei terug op die pad, maar hy sal jou nooit antlaan nie. Die tweede, vergewe jouself en andere. En die derde, noem jouself wat God jou noem. As jy kan glo dat jy gered is, kan jy glo dat jy deur God geregverdig is. Romeine 8 vers 1 en 2, daar is dan nou, vanavond hier, waar ons sit, geen veroordeling vir die wat in Christus is nie. Want Hebreërs 10 14 sê, want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. Hy het vir altyd volmaak die wat geheilig word. Ons is geheilig by wedergeboorte. Deur is die gawe van God. Dis iets waarvoor ons werk nie. Sondebewusheid versus gerechtigheidbewustheid. Sondebewusheid kan nooit met vrymoedigheid optree nie. Jy kan nooit boldness hê as jy sondebewus. As jy bang is, jy het iets verkeerd gedoen, en nou moet jy na die Here toe gaan, het jy nie boldness nie. Jy huiver altyd. Maar as jy gerechtigheidbewus is, kan jy met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, om op die regte tyd gehelp te word. Hebreërs 10 vers 19. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het, om in die heiligdom in te gaan, deur die bloed van Jesus. Jy sien, daar was bloed wat ons sonde uitgewis het, maar dit was eenmalig, dit was nie elke keer as ons gesondig het, of jaarliks nie. Ons hoëpriester het vir eens en vir altyd sy bloed gegee, en ons is vir altyd gereinig, en ons sonde is nie net toegemaak nie, dis uitgewis, dit bestaan nie meer nie. Hebreërs 4 vers 16, laat ons dan met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan, zodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind, om op die regte tyd gehelp te word. Ons het vrymoedigheid, dit word daar onderstreep weer vir ons. Sondebewustheid verwag dat God iets fysisch moet doen, dat ek kan glo, hy hoor my daarom. Maar gerechtigheidsbewustheid weet dat God beweeg omdat ons gevra het, ons wandel in geloof, nie in werke nie. Gerechtigheidsbewustheid julle is die doel van ons redding. Ons kunskap sonder gerechtigheidsbewustheid veroorsaak vals nederigheid. Byvoorbeeld, as het u wil is om my te sien, Here, as het u wil is om my gesond te maak. Dit is 'n valse nederigheid by mense. Ken julle sulke mense? Verseker. Ons dink ons is so nederig, Here, as het u wil is, om te doen wat jy al reeds gedoen het. Ons moet sê, Here, dankie
dat U ons al reeds geseën het, en dat ons in al daardie seëninge kan wandel. Johannes 17:23 sê, ek in hulle en U in my, Jesus bid hier, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet dat U my gestuur het, en hulle lief gehad het, net soos U my lief gehad het. Julle, kan jy verstaan, dat God die Vader vir jou en my net so lief het, soos wat hy Jesus gehad het, en steeds het? Want ons is nou een met Jesus. Hy het ons net so lief, soos hy Jesus het. As hy na ons kyk, sien hy Jesus. Hy kyk na ons met oë van liefde, nie van veroordeling. Ons gebedslewe verander. 1 Petrus 3 vers 12 sê, want die oë van die Here is op die regverdiges, en sy ore tot hulle gebed. Wow, die Here luister wanneer ons bid. Jakobus 5:16 sê, die vurige gebed van die regverdige het groot krag. Die Amplified sê dit mooi, hy sê, the earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. Tremendous power. Julle, ons verstaan nog nie mooi wat er krag ons kan vrystel door ons gebed nie. As ons dit sal verstaan, sal ons meer bid. Sal ons meer in tale bid, in die gees bid. Die krag van geregtigheid. Jesaja het al daarvan geskryf. In Jesaja 54 vers 14. Hy sê, deur geregtigheid sal jy bevestig word. Wees ver van verdrukking, want jy hoef nie bevrees te wees nie. En ver van verskrikking, want dit sal nie by jou kom nie. As hulle die aanval begin, dis nie uit my nie. Wie jou aanval, sal oor jou val. En hier is een vers wat ek dagelijks bid. Jesaja 54:17. Elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie. En elke tong wat teen jou opstaan in die gereg, sal jy weer lê. Dit is die erfdeel van die knegte van die Here, en hulle geregtigheid wat uit my is, spreek die Here. Ons het nie nodig om niemand te vrees, om niks te vrees nie. Die Amplified stel het baie duidelik. Hy sê, Jesaja 54:14-17, you shall establish yourself in righteousness. Establish yourself in righteousness. You shall be far from even the thought of oppression or destruction. For you shall not fear. No weapon that is formed against you shall prosper. And every tongue that rises against you in judgment, you shall show to be in the wrong. This is the righteousness or vindication which they obtain from me, says the Lord. Geregtigheid is uit God. Jesaja 32 vers 17. Ek lees het ook in Amplified. And the effect of righteousness will be peace, internal and external. And the result of righteousness will be quietness and confident trust forever. Tjo. Sal ek het weer lees? The effect of righteousness will be peace, internal and external. And the result of righteousness will be quietness and confident trust forever. Jesus belei sy geregtigheid stand voor die Vader, daar by die graf van Lazarus, Johannes 11 vers 32. Hy sê, ek dank u dat u my verhoor het, en ek het geweet dat u my altyd verhoor. Jy sien, Jesus verander nie die situasie nie. Hy kom nie vroeg dat Lazarus nie sterf. Hy laat het toe. Maar hy kom, en hy demonstreer die krag van geregtigheid. Dankie Vader, dat u my altyd verhoor. Dis ons gebed ook. Maak die saak waar teen ons te staan kom nie, wat die vijand teen ons bring nie. Ons geregtigheid voor God, Matteus 6 vers 31, daarom moet julle julle nie kwel en sê, wat sal ons eet? Wat sal ons drink? Wat sal ons aantrek? Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet, dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie,
Want morgen sal ons eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Weet jy, ek vind die afgelopen tyd, wanneer ek bid, en vooral as ek in tale bid en so aan, en ek tyd met die Here spandeer, as ek daar uitstap, dan is daar besigheid ingekom. Prys die Here. Ek wil hom meer begin soek, as wat ek met die besigheid wil besig wees. Want hy stuur die besigheid. Hy seën dit. Ons soek sy geregtigheid. Matteus 5 vers 6 sê, salig is die wat honger en dorst na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Honger en dorst na geregtigheid. Ons moet die stand wat geregtigheid ons gee voor God besef, en gehoorzaam en bevestig. We must establish ourselves in righteousness. 1 Korinthe 15, 34 in die King James sê, hy sê, awake to righteousness and sin not. Awake to righteousness. Wandel in hierdie wete, wat is my stand voor God? Daar is niemand wat teen my kan kom, waarvoor ek hoef te vrees nie. My God is met my. Hy sal my nooit begewe, my nooit verlaat nie. Niks sal my uit sy hand uittrek nie. Maar ek moet altyd Jesus' gebed sê, Vader, dankie dat hy my altyd verhoor. Om altyd eerst te stel, om altyd loof en prys en aanbid, en focus op hom, en nie op die probleempies hier op die aarde nie. Ons sal hulle oorwin. Ons is meer as oorwinnaars. Niemand kan iets teen ons kom doen of sê, wat ons kan laat ondergaan nie. Want ons is in Godse hand. So opsommend, kyk een bietjie, ons wandel in geregtigheid, sal die volgende dan produceer. Wat ons sal eet, wat ons sal drink, wat ons sal aantrek, en bescherming teen die kwaad. Wat wil jy meer hê? Hoe suffer mense vandag oor hierdie goed? Hoe kryp mense vandag in hulle huise weg, oor ek is bang ek gaan buiten gaan, word ek siek? Hoe wandel ek in geregtigheid? Efesiërs 4 vers 23. En dat jylle vernieuwe moet word in die gees van jylle gemoed, en jylle met die nieuwe mens moet bekleed wat na God geskapen is, in ware gerechtigheid en heiligheid. Ons het nodig jylle, om tyd in die woord te spandeer, en meer onszelf in sy spieël te sien, want sy spieël wys ons wie ons in hom is. Soos hy is, is ons in hierdie wereld, sê Johannes 1. Lê dan die vlees af. Jou ou denke, die ou programme, wat daar was, die siel het nog daar die saad in hom, jou verstand, jou denke, jou emoties, dra nog daar die ou denke. Dit is, maar jou ou mens, jou ou natuur is met Christus gekruisig. Paulus sê Galasiërs 2:21, ek leef nie meer nie, Christus leef in my. Maar ons het gepraat daar oor die ons scheiding van geest, siel en lichaam gedoen het nie. My denke moet verander word. My geest is volmaak. Hy kan nooit in die ewigheid in die hemel ooit meer volmaak wees as wat hy vanaand is as jy een wedergebore kind van God is nie. En hy is verseel met die Heilige Geest. Niks kan dit verander nie. Maar ons denke moet ons verander. Romeine 12 vers 1 en 2 sê, word verander deur die vernieuwing van julle gemoed. Ons moet die woord inneem, ons moet kyk in die spieël van die woord. Die ou mens met, het volgens die sintuiglike kennis, volgens die sielse denke, volgens die sintuiglike geleef. Maar die wedergebore kind van God moet nou sy siel, sy denke heroplei. En ons effektiviteit van ons gees hang nou af van wat in ons denke aangaan. As my denke begin dink soos God dink, soos wat in my gees gedeponeer is, en my gees en my denke staan saam, dan kom die oorspronge van die lewe uit my gees na vore in my lichaam en na buiten. Sien jouself deur Godse oë. Sê van jouself wat God van jou sê.
die resultaat van gerechtigheid. Die mens moet Jezus zijn offer aannemen. Als ons zijn offer aannemen, dan neemt God ons aan alsof ons zonde nooit bestaan het nie. Johannes 16 vers 13. Maar wanneer hy gekom het, die geest van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Alles wat die Vader het, is myne. Daarom het ek gesê dat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Ons het nou totale toegang julle as gelowiges tot die bediening van Jezus en die Heilige Gees en alles wat die Vader is. Hy gee dit alles vir ons. Ons is die geregtigheid van God. Die geveg is voorbij. 1 Johannes 4 vers 4 sê, julle is uit God my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is, as hy wat in die wereld is. Daar is niks en niemand in hierdie wereld, fysisch of geestelijk, demoniese magte of mense, wat ons kan oorwin nie. Ons het hulle reeds oorwin in die gees. Want hy wat in ons is, is groter as hy wat in die wereld is. Wow. Efesiërs 6 praat oor die wapenrusting. Hy sê, weerstaan die duivel, trek die wapenrusting aan. Gaan lees weer daar die Efesiërs 6. Geregtigheid, die borswapen van geregtigheid. Niks kan daardoor kom nie. As die vijand jou aanval, waar is sy teken? Jou borskas. Of jou hoofd, wat jy die helm van verlossing opzet. Jy het beskerming, jy het niks vir jou rug nie, want jy mag nie weg hardloop nie. Ons hardloop nooit weg nie, geen beskerming vir jou rug nie. Maar van voor het ons alles, en ons worstel nie as hier met om in een stoei geveg op die grond nie. Ons staan al die tyd, zodat ons, maak nie saak wat in ons kom nie, staande kan bly. Steen dan op die gave van gerechtigheid. Dit is een geestelike activiteit. Beroep jou op die gerechtigheid wat God vir jou gegee het. Jou geregtigheid stand voor God. Wandel daarin, bewustelik. Dink hierdie dinge. Praat hierdie dinge. Dit sal jou laat groei na volwassenheid. Jesaja 32, 17. Die werking van geregtigheid sal vrede wees, rus en veiligheid tot in ewigheid. Man, wat wil jy meer hê? Laat geregtigheid in jou werk. Laat toe dat geregtigheid sy volle werking in jou leven doen. Hierdie vrede, shalom, een volle heelheid, alles wat jy nodig het. Vrede innerlijk en uiterlijk, gezondheid, voorspoed, geluk, een heelheid. Ek wil hê, vir huiswerk, moet julle 2 Korintiërs 5 vers 21 gaan memoriseer. Ek gaan julle volgende keer vragen, hè? 2 Korintiërs 5 vers 21. Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, zodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Ons is in Christus, Christus is in ons. Ons is die geregtigheid van God in hom. En niemand kan dit van jou wegneem. Praise the Lord.